Dit is nogal 'n interessante aspek waarmee ons nou besig is. Eers het ek gevra, wie is die belangrikste in jou lewe? En dis jouself, jy as persoon. Maar ek wil verder vra, hoe voel jy oor jouself? Wees eerlik. Is jy trots? Is jy opgewonde? Is jy frustreerd? Voel jy minderwaardig? Wat is die gevoel wat jy oor jouself het wanneer jy alleen is, wanneer jy stil is? Dis uiters belangrik, want dit bepaal jou hele denkpatroon. Dit bepaal jou reaksies, jou optrede, alles. En onthou weer, ek glo ons sal nooit op 'n plek kom waar ons volmaak is in hierdie lewe in die fisiese nie. Dis hoekom ons moet weet ons is in 'n groeiproses. So daar gaan areas wees waaroor ek nie trots is nie, waarvan ek nie hou nie. Ander gaan ek miskien goed oor voel. Maar jy moet gaan evalueer, waar staan jy in terme van jouself, hoe jy oor jouself voel, want dit bepaal alles in jou lewe.